Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Ons is hierdie week besig met daai ritme van die twee skoentjies so bymekaar. En dit handel natuurlik oor God is liefde en lief vir die hele wêreld en stuur jou en my om ook lief te gaan hê. Hy roep ons met daai selfde roeping om lief te hê. 'n Interessante skrif waarna ons vandag gaan kyk hier in Deuteronomium 15 vanaf vers 11 af is eintlik 'n skrif wat Jesus in die Nuwe Testament begin het en hy het hierdie skrif klaar gemaak, nê, omdat hy geweet het die mense wat na hom luister ken die res van die skrif. Dis amper iets soos ek sê vir jou, die appel val nooit ver van die en jy gaan die sin kan klaarmaak van die boom af nie, want jy ken die rympie. Nou kom ek gee vir jou hierdie rympie wat Jesus hier gegee het, Deuteronomium 15 vers 11. Hy sê, daar sal altyd arme mense in die land wees. Jesus het gesê, ons sal altyd armes by ons hê. En die mense kon die sin klaarmaak. Die sin klaarmaak was, daarom beveel ek jou om jou hand oop te maak vir jou mede-Israeliete wat arm en behoeftig is. En hierdie is daai liefde van God vir die hele wêreld. Liefde is nie net 'n woordjie nie, né? Liefde is nie net 'n gevoel nie. O, ek kry mense so jammer as ek sien hoe swaar hulle kry. Of ek verander die TV-kanaal as daar 'n hartseer storie op is van armoede of siekte of mense wat swaar kry. Dis nie wat liefde is nie. Liefde is nie net iets van ja, ons sal maar altyd die armes tussen ons hê nie. Liefde is en ek maak my hand oop en ek maak 'n verskil. Ek wys my liefde prakties en tasbaar. Ek raak betrokke by plekke en mense en instansies waar ek my liefde kan wys sodat mense weet dis liefde wat van God afkom. So kom ek en jy beoefen hierdie skrif maar in sy volheid, nie net in sy eerste gedeelte nie. Kom ons maak hierdie skrif klaar en ons wys liefde. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons dat ons sal weet, ja, daar is arme mense tussen ons, maar ons moet ons hand oopmaak en u liefde prakties vir hulle wys. Dankie vir hierdie geleentheid in Jesus naam. Amen. Ek wil jou ook uitnooi na ons webtuiste toe, www.als.org.za. Gaan op Lewe met Ritme daar en dan kyk jy na hierdie oefeninge en hoe kan ons God se liefde prakties vir mense wys. Goed gaan, sien jou weer.